Ek het vanoggend oor dit gepraat. Moenie die goed indruk nie. Vra vir die kliënt of hy nog 'n sakkie wil hê. Nou druk jy dit in, is daar brood hier. Dis hoekom die brood gesqueeze word. Ek gaan nie weer praat nie. Hier nog 'n sakkie. Okay. Ekskuus tog? Met hulle voor ons raas nie. Shine. Nee, maar die probleem is, mevrou, hulle druk dit in en Ja, ek verstaan. Ja, maar luister, jou gedrag is onprofessioneel. Maar is dit omdat meneer hulle stingy is en nie genoeg sakkies vat nie, of is dit hulle wat die goed indruk? Nee, moenie met hulle raas. Vat meneer genoeg sakkies? Ja, luister net. Asseblief, as jy jou personeel gaan aanspreek, doen dit waar ons nie by is nie. Ek verstaan, maar is die probleem dalk nie by u nie, in die vrou nie? Hulle vat min sakkies en nou kan my personeel nie die goed verpak nie. Met hulle raas, miskien. Ek meen regtig waar, as julle nie wil spandeer op sakkies nie, vra my as bestuurder en dan gee ek vir jou 'n gratis sakkie. Ja, maar ek vra net moenie in die vervolg voor Ek dink eerder ek moet eerder 'n ander winkel ondersteun. Ek dink nie ek moet Nee, dis nie nodig nie, meneer. Koop net 'n sakkie meer, want nou is julle stingy. Ek meen, julle het meneer hulle kinders. Oom, ek vra Die kinders kry natuurlik ook nie eers sweeties en goed by die huis natuurlik. Ja, ek vra hom net nie moet voor die kliënte met hulle beklei nie. Dis vernederend vir hulle. Nee, ek verstaan. Ek verstaan. Maar kan ek vir julle twee ietsie wys? My naam is JD Angelus op my versteekte kamera. En sy's deel van dit, mevrou, hoor? Hy wens ons moet ons. Hy wil baie lief vir hierdie kos. Moenie met hulle raas voor ons nie. Soek jou, doen my 'n guns. Kyk my in daai lens en sê JD Pranks, jy het my. Jy die prankie het my. Jy was skoon ontstel. Hoor dit as iemand met die mense Oh, so jy's 'n raas. wonderlike mens, hoor. Jy het 'n goeie vrou, hoor. Sy is skoon in trane. Ek het daar. Dankie vir julle.